Goeiedag graad 7's. Vandag praat ek bietjie met meneer Robert Gerber, ons rugbyhoof hier by Hoërskool Punt. Ons gaan 'n bietjie 'n paar vragies weer eens vir hom ook vra oor die sport, spesifiek rugby hier by Punt, dat julle meer inligting oor dit ook kan kry. Meneer Gerber, baie welkom weer eens hierso. Baie dankie, meneer Volman. Ek wil gou vir jou vra, vertel ons bietjie meer van Hoërskool Punt se rugby. Laat ons graad 7's en toekomstige gorries dan ook nou bietjie meer 'n breër aspek hê van hoe rugby hier by Punt is. Punt is 'n skool met 'n ryke rugby trots en geskiedenis agter hom. Hy is al hierdie jaar so al 100 jaar oud. So dis regtig 'n skool met baie groot tree al gestap het in die Unie se rugby. Dis ongelooflike geleenthede wat ons kry hierso. Die getalle het baie gegroei. Dit kort tyd wat ek was, ervaar ek net dit is positiwiteit en lus en ywer en bereidwilligheid. So dis regtig 'n lekker gemeenskap en 'n lekker familie om by in te skakel as jy by die rugby inskakel hier by Hoërskool Punt. Nee, baie dankie, wonderlik. En die volgende vraag, sê gou vir my, die geleenthede wat rugby vir die seuns bied, nie net by Punt nie, maar as hulle hier uitstap eendag, watter geleenthede kan daar vir hulle by die skool wees en dan ook na skool, spesifiek selfs in 'n loopbaanrigting of as hy net sosiaal wil speel, maar wat se geleenthede sal daar vir die seuns kan wees? Wat lekker is, skool is 'n punt wat baie toernooie en feeste bywoon. So daar's regtig geleenthede om bietjie die land te sien, om ander spelers en omgewings te sien en te beleef en as rugbyspeler te groei dan. Die skool is ook in die gelukkige posisie met SWD Rugby nie, kry hulle geleenthede om onder 16 Randkano te speel, onder 17 7 te speel, onder 18 Kruiwingsweek te speel. Daar is selfs leerders wat onder 19 SWD speel terwyl hulle op skool is. En dan natuurlik na skool kan jy vir universiteitswese, Varsity Cup, provinsiale kontrakte, kan jy as speler gaan uitleef en dan hoër gaan. Maar nie net dit nie, wanneer jy klaar is hier so met jou rugby loopbaan, hoef jy nie noodwendig te speel nie. Jy kan ook as afrigter jouself bekwaam en die vaardighede wat jy dan aangeleer het hier so weer oordra na die volgende generasies spelers wat dan deurkom op die ou einde. Nee, wonderlik. And the final question, please tell us why a future Gorie, and even this year's grade 7s, should play rugby as a sport. If you can motivate for us, please. Gentlemen, you watched the World Cup in 2019. I need not say much more than that. You want to be a Duane Vermeulen. You want to be a Cheslin Kolbe. You want to be part of something bigger than yourself. So this is the opportunity to come here, join this family, join this brother, be part of it. Ons is al 100 jaar oud hierdie jaar. So dit is 'n groot jaar wat voor lê. So graad 8, julle begin met 'n bang wat julle rugby aanbetref. And much more motivation that you would not need if you are truly a rugby person. Thank you very much. That was Mr. Gerber, the head of rugby at Point High School. Hopefully the grade 7s and future Gories has a better understanding about Point Rugby and is keen to play rugby, and we can't wait to see you here at our beautiful facilities. Thank you.